Ek is so 'n bietjie uit asem uit, want ons bly op die eerste verdieping en ons het 'n hele paar kampgoed. Kom ek wys julle. Jep, kyk, dis weer sulke tyd. Dis al die kampgoeders. En alles moet nou hier binne gaan, maar ons het 'n nuwe kamptafel en twee nuwe kampstoele gekoop. Ons raak nou oud. En al hierdie goedjies gaan ek nou hier binne kry. Check hierdie magic trick. Kyk jy, ek weet nou nie hoe spoep of skinder nie, maar hierdie ronde is die kar so bietjie voller as die vorige kamp. Ouma hoor, ek het nou gesukkel, maar ek dink ek het hom amper gewen. Ek is nie 100% happy hoe my puzzle hier lyk nie, maar dis awkward size bokse. Ek meen, check net hierso. Daai blou boks is so ongemaklik. Daar is nog 'n hoekie vir iets. En groot tent daaronder. Hierdie is maar soos ons yskas, koelerboks. Daai twee groot plat kampstoele is daarin. Hier agter by Anet hulle, daar's tas. Daar's Lente se stoel. Daar is al die beddegoed daar. Okay, julle het nou al hierdie gesien. Maar hier is dit nou weer. Kamp gaan ons kamp. Die eerste stop is Moorreesburg, waar Anet vanaand 'n praatjie doen. Sy berei so 'n bietjie voor haar agter. Dis hoekom sy so mooi en fancy lyk. En ja, dan môre skiet ons deur Cederberge toe. Ja, Sissa. Hy is altyd bietjie nog saam. Dis die volgende oggend, daar sit Liefie met 'n koppie koffie. What a stunning oggend hierso net voor Piketberg. Anet, hoe was jou presentation? Het het baie goed gegaan. En papa, ja? En papa en Lente het hierso by die cottage gekuier. Very nice. Die Shiraz cottage. Die Shiraz, is dit die Shiraz of die Chardonnay? Ek dink dit is die Shiraz. Chardonnay Cottage hierso by Nuwe Drift, net voor Piketberg. Definitief worth the stay. Ek meen, check hierdie amazing bed. Die matras amazing. But amazing. Die handdoeke is super sag. Ek moet sê die handdoeke is amazing. En kyk die vars gebakte brood. Vars gebakte broodjie wat hulle vir jou laat hierso met jam, kaas en alles, en in die yskas los hulle vir jou 'n witwyntjie en water, Bottel champagne het hulle kom bring. Bottel champagne ons mee bederf, en nou is hier lekker koffie en beskuit. Hier kom ek met my jong. Ja. Moet ek ook vinger doen? Doen ek pappaatjie? Nee. Knie hom weer. Oh, mamma se vingertjies is so stok. Jy moet nou mooi sit. Wow. Nou gaan ek jou knie met hierdie vinger. Joune, is papa se nou. Sien jy hierdie een, hy mag ja. As die dam gaan vuil is vuil. Jy sien. Wil jy my ring hê? Hierso. Sien jy die ring? O, wil jy die video sien? Ja, van haarself. Okay. Sê hallo. Jy wil knoppies druk. Ek watch jou. Toppie. Ja, daai is die afknoppie. Aftoppie. Hallo, hier is Lente. Girl. Wag, wag. Druk hom weer. Wag, papa wil vir jou video wys. Nee. Ah, jy gaan nie kry by pappa nie. Bananas in pyjamas. Kids and pets at play. Hier is ons nou, ons het dit gemaak tot nie Jamaica nie, maar Jamaica. Camping. So op. En dat ek is hier by daai kant te kyk. Wow. Let's do it. Okay, ons het dit gemaak tot hier by Jamaica. Daar is ons beautiful family wagon. Chickie. Wat sê jy, Lente, like it? Voel soos 'n forest. In die water. Waar toe gaan julle? Hey, dis nou ja. Kom Kom, pappa. gaan. Gaan klets. Julle hier swem. Hier so by die, is eintlik 'n zipline. Hulle sal dit seker een of ander tyd uitdraai, maar gaan nou maar hierdie video moet pause. Hulle vat so lank om in te gaan. Uitjie, uitjie. Hier, uitjie, uitjie. Kyk hierdie gesiggie. Kyk hoe lekker is ons gespeel. Sien nou. Hallo my baba. Hè? Jy is Lente se favourite gesiggie om te sien. Ons het gou kom afkoel hierso by die zipline. Daar is die boys en hulle oom Dian. Woo! Lekker. Wie is volgende? Lekker modderkoekies. Wys my jou modderkoekie, laat ek sien. Jo, gooi hom my pappa. Oh, one away. Oh. Come on. Ons moet sy ore gaan toets. Sy ore gaan toets. Nee, jy moet vinnig gaan. Hardloop hy. Ek het te stadig gaan. Ja. Ek gaan nog vir 20 sekondes, boetie. Breek uit voor uit. Jy moet oor die einde pas. Go. Let's go nie, maar dit was lekker. Where? Daar's Marnus en Ian, lyk my Ian gaan nou te go gee, I don't know. Appie. Appie. Voordat ek julle ons kampterrein wys, gaan ons nog so 'n bietjie swem en hierdie kleintjie optel. Mooi Ian. Braaf. Check net hierdie storie. Lekker bene. Yo! Wow, julle twee. Die girls support. Wat maak hierdie twee? Ja nee, Miller kruip in die kokon weg. Kokon. Lente en Miller, my liefste. Wat sê ek? Jan en Miller. Pak die tweetjies. Miller en Lente is in die kokon. Maar ek vat julle gou vir 'n toer hier om ons campsite. Daar is Dian se spot, daar is die koekemoers en daar is die botas. Hier gaan ons braai. Sê hallo vir die Botha familie video's. Hallo, hallo, hallo. Sê hallo daar. Hier is die jacuzzi hier onder. Very good, very nice. Hier is ons lekker tent. Ons het vir hierdie trippie hierdie fairy lights aangeskaf. Ons moet sê ons love it. Daar is die kombuis. Obviously is hierdie kids area. Lekker tent daar. Staan al die chorre. So die Bothas is aan diens vanaand. Ons kook 'n bietjie lekker chicken burgers. Die seuns speel lekker met die vuur. Maar by twee Ja, nee, flipping cool. Dit is Marnus en Dian praat oor beenhare en armhare. Lente het 'n kwas waarmee sy speel. Lente, wat maak jy? Ja, Boeta, los daai blaar in die vuur, okay? Jy gaan nie 'n blaar in en uithaal nie. Gooi hom in en los hom net. Jy ook, ja. Gaan hom nou lekker wat. Marnus vleg vir hom 'n ponytail daar. Hy gaan daai ouetjie in sy hare in werk nou. Stop reg, weet jy hoekom? Want ons Nice, my vriend. Ete daar gaan 'n tyd gekry by die Hierso, dis die volgende oggend. cupcakes doen hier rondom. Lekker koffietjie gedrink. Alles is darm nog hierso. Daar kruip 'n muskiet weg. Hoe laat gaan ons wat weet jy? Ek het vir my babietjie gepak. As ons almal Hier 'n klein babatjie. Hey babietjie gepak. Ike. Ja, ek het net soos met jou opruim doen en Ek dink miskien moet ek gou-gou daai As hy lente nou het ons vir Eike hier op die kamera vir jou. papier. En dit was my dan dan ons doen dit Wat nou as jy 'n bietjie van 'n foto op jou laptop hier. asof my Waar jy gaan jy? Jy gaan water toe. Hierdie enetjie is 'n kruipertjie. Dit het net hier nodig. Ek het net sê twee gebring, so. Ons het ook twee gebring. Ons gebruik net maar so een op 'n slag klaar is nie. Die tweeetjies is lekker maatjies. Gaan terug na die motte toe. OK. Kom ons draai om. Ons gaan weer terug na die motte toe. Kom ons gaan wys vir die mense op die video hoe groot is die motte. Kom. Daar gaan een. Ag, Mille. Kom. Pas op met die stokkie, my liefie, moenie met die stokkie hardloop nie. Hey, Lente. En vir my Soos beloof, check hierdie mot. dan ek weet Hierdie is 'n huge mot. Ja. Ja. Is 'n groot. Hou jou handjie langs die mot, Lente. Soos jy kan sien, daar is Lente se handjie. Hou hom gou weer daar naby. Dan kyk ons hoe groot is hy. Soos julle kan sien, pretty big. Ons vier Ian se 6de verjaarsdag en almal is super stoked oor daai Wat gaan vir jou nommer? cookies. Wat is 'n geskenkie En dan hou jy hom vir mamma vas. Sit hom maar net. O nee, ja, nee, nee, so nee. Hier gebeur iets nou weer. Hier gebeur iets nou. Die een is myne. Wow. Papa, die een met die nommer 6. Maar ek gaan 'n ander laat. Ek gaan nog 'n laat. Ek gaan keer. Wat kos hierdie een hier? Maar moet jy nee. Is dit in jou jam? Ja, sit gou en eet jou jam. Jam. Steekie 6 bo. Dis met jou laat. Geluk, liewe Ian, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hoera! Daar kom 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jy's twee vingers vol nou. Lente, wat's daai? Ooh. Ek kyk, wat is die nommer 6? Lekker koekie, ja. Okay, daar is eentjie. Julle, ek het ongelukkig het van die cupcakes dit nie gemaak nie. Hulle lyk bietjie woes. Maar kry nie gemaak nie. Want ek het jou oopgeval en Hulle was op 'n grondpad. hulle Is dit lekker? Yummy. Hier is een wat Wow. Maar dit maak saak hoe hulle lyk. Alright. Nee, dit maak so hulle proef. Appel. Maar help julle self, daar is behoort meerderheid. Straight vir die icing poppie. Wow, geluk Ian. Gee my 'n high five. Uncle Dion. Waar is van wie af? Dis 'n size 3, so jy kan mooi met hom speel. Dis 'n lekker size. Maak eers oop daai touknop. Nee, maar. Dis 'n dubbel knap. Help gedaan. Ja, daai lyk lekker. Hy voel klein, hè? Ja. Maar dis Dis eintlik 'n lekker size vir Daar's speel. baie goed hier daar. Hier is ons nou, die kar is lekker vol sand. Solank gaan 'n stap kry. Ons is hier by Cederberg Wines vir 'n vinnige wine stop, maar ons het nou 'n redelike goeie grondpaadjie gery om hier uit te kom. So ons gaan definitief die beste wyne proe. Kom ons check of die plek is. Blend, maar hulle maak nog steeds 'n blend op, want daar is sê maar vyf Kyk hierdie verskillende klein blends muskiet. wat op die ou end Hello, allemaal muskiet. Sauvignon Blanc is, maar jy moet spesifiek proe dat dit wat jy Lieflike dag hier so in die Cederberge. Die kwaliteit is dit wat jy wil. Die groot ding ook is hulle wil as jy die wyn Gesondheid. Hey. Gesondheid. Ja, jy drink te vinnig. Geen honde. Maar kinders is toegelaat. Speel julle in die rivier, hè? Met julle voete in die water. Dit lyk lekker. Dan gaan die stroompie daai kant toe. Is dit lekker lente? Ja, want hy is hy vol. Maar hoekom as ons nie? Dit klink soos 'n goeie nas. Ek het ook gehoor oor gepraat. Ek het nie genoeg gehoor om te weet om, maar ek het ook gehoor hy het. Dalk was hy een keer vir 'n vakansie in Amerika. Nee, maar hulle nee, maar dit is ryk mense. Dankie. Kom sit by pa. Kom. Kom pa. Goed. Die pa probeer om seker die pille. Ja. Hy het seker sy derde kar afgeskryf. Kyk nou wat in die arm. Ja. Sy bad man. Nee, ja. Gaan na Cederberg. Bij de Maar dis die ding, hè? Dus ja. Oom Dian is daar op duty. Oh, Pakaba. Dis woelig. Is hy skoon? Sy is skoon. Daar's 'n vuurtjie. Daar sit die kleintjies. Hey Lente. Kyk jy's op YouTube. Lente. Bye. Waai vir pappa. Papa weet nie wie die wors genoem het. Dit was 'n baie lekker middag. Daar's 'n lekker vuurtjie wat brand. Ons moet sê die beligting is nie so goed op die oë nie. Maar ons gaan vanaand lekker braai. Dit is Koekemoer se beurt. Ons gaan wings en plankie vleis doen. Ons het 'n swanger mamma wat daar in daai kokon lê daarso. Hier agter ons staan die karre en die kampterrein, maar dis alles wat julle al gesien het. En hierdie is nou old school vlogging. Kyk net hierdie klompie. Lente, gaan jy daai wors eet? Gaan jy dit vir hulle gee? Ja, vir julle, vir die mans dat hulle stap. I like wors. Uitjies, maar jy is maar in 'n stoel sit hier so, mamma. Au. Oeh, en nou my knaters. Ek gaan nou lekker eet. Ek gaan nou lekker eet. Nee, ja, goed. Jy moet, sy sê jy moet maak of jy doen. Maar wij verleden snoertje. Hy speel so. Oh, my hart gaan ek nie hou nie. Oh, Nee, maar jy. ek is Sorry. dis so cool soos jy gedink. Ah, dat was op kamera. Ai, ai, ai. Zero dramatic. Zero dramatic. Mamma, wys vir ons die bier daar, wys die bier daar. Just naked. Was die 0%? 0%. Wel hy is hier is baie 0% uit. Oh, Ons wil 'n bietjie gaan skinny dip nog terwyl ons hier is. Maar hier. Dis so dis so ja. Nou, Ekskuus bekertjies. Jy gaan jouself uitsit in daai tent. Nou gaan swem, man. Ons is hier aan die einde van aand nommer 2. Eet nagereg. Kom ek wys julle. Very important. Dominique, wat is eers jou Jan, Jan maak vir ons tee. In ons gemeenskap van Kit Kat eet. O, Marnus skink tee en daar's die wapper. Ja, ek en Bjorn is baie Ignis maak vir ons Ons hou van ons salt vinegar chips en ons 'n hou van ordentlike marshmallow daar. Nee, selfs o, hierop val hy. Ek sien hy wys op wat om te val, ja. Okay, nee, dan gee hom maar hierso. Very good, very nice. Marshmallows is besig om te val. hier. Marnus is in beheer van die Marie biscuits. Gesmelt, hè, maar oh, nee, hy is gesmelt. Ons sien julle môreoggend. Môreoggend. Oggend nommer Daai skaaphond 2. was Hallo julle. Hallo. was by 'n tannie daar waar ons hout gekry Kyk vir het. my skiet. Hallo my skiet. Hallo my skiet. Kyk daar, jy kan hom nie so lank in laat hang nie. Koffie, eers tyd vir koffie voordat ons die dinge doen. Mamma, Wat se twee maatjies swaai hierso? Oeh. Mamma swaai die twee babas in die hangmat. Is dit lekker, Lente? Ja, swinkie op die wang uitjie. Daar is sy. Daar is sy, Lente. Skop, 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 lekker skop, Ika. Met eike uit. Eike. Hey, Wow. ek en myne. Dan moet Ian in. Wow. 10 tweetjies, wat is dit? Oom Dian is hier besig met breakfast. Hy is op die Botha familievideo's. Bagel, a bagel morning. Eendag as ons oud is, gaan ons terugkyk na hierdie en dan wonder hoe was ons ooit in sulke goeie shape. Plek vir nog een. Kerels, ons kan 'n tuck shop oopmaak hierso. Wat's op die menu, Dian? Of weet jy, is maar 'n bageltjie getoast met 'n kasie en 'n scrambled eiers met 'n bietjie bacon gegarnish. Dag 3 by die campsite. Ek moet sê ons kuier lekker met ons vriende, ons hartsmense. Ek is nou op soek na 'n besem hier om 'n bietjie die kamp area te vee. There we go. This should do the job. Gister se wynproef was baie lekker daar by Cederberg Wines. Ons het Ian se verjaarsdag, 6de verjaarsdag gevier. Môre is Marnus se verjaarsdag, so ons bly tot môreoggend hierso. Ja, en dalk vier ons dit by die Spur. Who knows? Here we go. This is the good stuff. Die chef daarso het 'n baie goeie job gedoen. Heerlik. Maar ek dink hulle weet nou al dis 'n probleem. Moenie roep sy vir tannie nee. Die kids eet muffins, papi. Hulle moet incash terwyl hulle kan. Sy het swart tande. Dan vloed. Vrot tande nee. Dis chocolate tande. Lente Rico. Lente. Ek het dit. My baba, ek gaan vir jou ook mag gee, want jy gaan nou nie sit en kyk nie. Ja, breek. Almal eet. Eyes on the prize. Kry hom oop, Manetta. There we go. Baba? Eike is nog te klein vir 'n ysie, my baba. O, hy het sy een. Ek wil net nie dat sy haar 'n Lieflike Sondag hierso. Daar staan Papa Marnas en sy mansvriend Dian. Mille. Roep kyk vir ons. Lieflik, check net die rotse. Dis koud. Okay, kom maar. Wil jy piepie? Nee, sy wil 'n lappie hê. Lekker dryf die lyfie daar. Dis mos net die lewe. Dryf jy lekker, mamma? Ja, dit lyk lekker. Ek het hom nie gevat, hy staan nog. Ek het gou hom Dian. My rug krimp soos gister. Kerels, gesondheid. Dit is hoe jy 'n Sondag spandeer. Hier in die Cederberge. Kom ek wys julle so 'n bietjie. Ah. Daar bo is die campsite. Hier doen ons 'n lekker 360 spin. Nou dit is hoe jy 'n Sondag spandeer. 'n Wit wyntjie in die hand. Mamma is daar bo. So ek moet sê, van die hele naweek is hierdie spot op 'n Sondag nou my heel gunsteling. Ek meen, tubie, wit wyntjie, 'n bietjie son en 'n lekker stroompie vir white noise. En papa chill dit nou uit. Ek moet sê, dis lekker. En Ian vang visse daarso. Vang jy enigiets, Ian? Kyk, hierdie Sondag wil nie eindig nie. Mamma! Ooh, check vir mami. Lente bak modderkoekies. En die boys, hulle is 'n bietjie bang vir die koue water. Eintlik lekker in die tube. Hulle gaan nou inklim. Hierdie water is nie so koud soos daar. Veral as jy hierdie kant op Hierdie water is definitief warmer. So my opinie van jou Jamaka kampgronde is hoe laer jy kamp, hoe beter. Hoe hoër jy kamp, die nommers hier waar ons nou is, 70 is definitief die beste campsite, maar ek dink ek hou meer van 'n kamp, 'n graskamp. Daar float mamma en Lente. Die water is nog eens koud, dis geen jokkie. 'n Bietjie parenting 101 daarso. Tricky twos soos wat ons dit doen. Maar Lente doen goed, sy's 'n champ. En toe word dit geflag en toe gaan hulle hof toe en toe gaan dit somehow deur hierdie koop. Toe het die board by MultiChoice ja gesê vir dit. Maar dis Dis hy nogals seun. bad, want en dat hulle gaan nie 'n beter uitkomkans het nie en Canal Plus het nou hulle het nou En so het die laaste oggend aangebreek. Soos julle kan sien, het ons 'n groot campsite om aan die kant te maak. Daar is ou muskiet nog steeds, sy het al klaar begin skoonmaak. But we got to do this. Daai seil van my maak my nogals bekommerd. But we'll take care of it. Check net hierso. Karre gepak. Kom ons groet die mense 'n bietjie. Sê goodbye vir die Botha familie video. Tata julle. Tata Eike. Sê cheers, boys. Bye, dankie vir 'n lekker kamp. Miller, sê tata. Okay. Maybe next time. Dankie, mamma. Tata. Cheers, Dian. Bye bye julle. Dankie vir 'n lekker kamp naweek. Sien julle op die volgende een.